Vrienden, goeiemorgen, is koffiekeier 91. Ons is bezig nog met Kolossense en ik wil weer een beetje verder lees dan Kolossense 2. Paulus het gister vir ons gesê dat ons wat in een leven in verbondenheid met Jezus Christus leef, dat ons op een manier nie allerhande theorie en wil ek by sy theologie van dwaalleraars en goeders moet aangryp nie. En dan het hy gister gesê, in Christus is die volle wese van God belichaam, die volheid van God is in Jezus Christus. En wanneer ek en jy in een leven van verbondenheid met Christus leef, dan raak die volheid van God ook vir ons daar. En dan het hy ons nou ook in vers 10 gesê, sy tweede deel, julle sal onthou, op die einde het ek gepraat daarvan, dat God het ook die bose magte oorwin. Nou, ek wil vanoggend so 'n bietjie verder lees in hierdie gedeelte. Hy skryf dan verder in vers 13. Dan sê hy, julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. Hy praat daarvan as die lewe voor Christus, die doop in Jesus Christus, sê hy dit is 'n lewe van dood, 'n lewe waar die sonde nog nie weggeneem was nie, wat jy vasgevang is eintlik in jou ou bestaan, jou ou mens wees. Maar dan sê hy in vers 13 se tweede deel, God het julle egter saam met Christus lewend gemaak deurdat hy al ons sondes vergewe het. Hierdie doop tussen in verse sê hy, het God ons skoon gemaak. Interessant, ek wil net so gauw onderbreek hier. In die antieke tyd was die doop baddens wat hulle gebruik het amper soos 'n graf gegrawe. Want het was symbool geweest dat jy gaan eindelijk in die dood van die doop in en dan kom jy as 'n nuwe mens, 'n nuwe lewende wese aan die ander kant uit. Sommige net so vir interessantheid. Paulus sê, God het ons in Christus lewend gemaak deur ons sondes te vergewe. Hoe het hy dit gedoen? Ons weet ons nou, vriende. Vers 14 sê hy, hy het ons skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Hy het die skuldbewys, hy daai skuldbrief het hy opgeskeer. Dis vernietig, dis afgeskryf. Dit bestaan nie meer nie. Weet jy wat beteken dit vir my en jou, vir ons lewens hier op aarde? Ons is vrygespreek. Vers 14 sê, hy het die skuldbewys met sy eise tot ons niet gemaak, deurdat in die kruis vaste spyker het hy dit vergoed weggeneem. Vriende, die Here Jesus se kruisdood, wat ons mos nou vier as Christen gelowiges, het gemaak dat ek en jy nuwe mense voor God is. Dat ons mense is wat op 'n manier vry voor God kan staan. Sonder enige skuld, sonder enige skande, sonder enige iets. Christus het ons niet gemaak. En dan skryf Paulus nou oor hierdie goed, en ek wil dit so 'n bietjie probeer in konteks plaas. Wanneer mense met allerhande teorieë kom oor, jy is nie goed genoeg nie, jy doen nog 'n klomp goed verkeerd, en daarom is jy eintlik dan nou in Christus veroordeel, mense wat sê, byvoorbeeld met die coronavirus, dis die lewensstyl van die mensdom, wat maak dat God ons straf, julle ken hierdie teorieë, nie? Hierdie mense wat vir jou laat verstaan, maar jy moet nog 'n klomp goed doen, so dat jy in die regte verhouding met God kan staan. Paulus kom sê eintlik hiermee, twak. Dis nonsens. Hy sê, mense wat jou met allerhande teorieë probeer mislei, verstaan nie waaroor geloof in Jesus Christus gaan nie. Want sê Paulus, die oomblik toe Christus na die kruis uitgesterf het, het God die skuldbewys vernietig. Dis weg. Dit bestaan nie meer. Wat wil ek daarmee vir jou sê op hierdie donderdagoggend? Vriende, ek dink dat ek en jy regtig moet besef wat ongelooflike voorreg ons het om vanuit hierdie nuwe verbondenheid in Jesus Christus te leef. Dat ons regtig vrygespreek kan leef. Maar natuurlik daarmee saam dat ons ook die verantwoordelikheid het om so te leef dat ons nie hierdie prys wat Jesus ons betaal het, as het ware, hierdie modder sleep nie. Mag jy vandag iets beleef van 'n ligtheid? As jy vanoggend iewers heen stap, as jy
jou werkies daar in die huis doen, as jy by die kantoor is, as jy by die skool is, waar jy ook al is, mag jy iets beleef van ek is lig, want ek is vry. Vry om juist te leef, sodat God geëer word in my lewe. Mag ek en jy besef dat as die jou duivel en sy trawante ons kom aankla oor alles wat ons nou doen wat toch verkeerd is en wat nie goed genoeg is nie en dat ons eindelijk nie in 'n verhouding met die Here Jesus mag ons vir hom sê, gaan kyk op die kruis op Golgotha. Daar is my skuldlas. Daar is my vryspraak. Dis weg. Ek is in Christus Jesus, 'n nuwe mens. Kom ons sit so dan met ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanoggend ook weer u woord kan oopmaak. Here, dat ons kan lees en dat ons kan weet, u is by ons elke oomblik en u het ons so lief gehad. Here Jesus, dat u self in 'n kruis hout laat vastspijker het. En saam met u vastspijker na die kruis is die skuld en die aanklagte en al die goed wat mense teen ons kan sê en wat die bose teen ons kan sê, is ook daar vastgespijker. Ons is vry. U het ons vrygekoop, u het ons nuut gemaak. En daarom is ons gebed, o Heilige Gees, dat die ons sal help om regtig ook vanuit hierdie vryspraak te leef elke dag. Dat ons voluit sal lewe as mense wat as ware in die graf ingegaan en aan die ander kant uitgekom het en nuwe mense is. Dankie vir die voorreg wat ons het om so ook deel te mag wees van u koninkryk hier op aarde. Here, ons bid vir vandag. Wil u gee dat alles wat ons doen, dat het sal wees tot opbou van u koninkryk, dat u sal sigbaar raak in ons lewens. Here Jesus, dit vra ons in u wonderlike naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker donderdag, ek hoop jy geniet het om hierdie dag vry te leef en lig te loop, as ware, en alle eer aan Jesus Christus ons Here te gee. Geniet jou koffietjie, geniet die dag, ons gesels môreoggend weer. Mooi loop.